Goeiemôre almal. Welkom hierso. Ons is bly Rika is weer gesond. Here is goed. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat ons weer in U naam vergader kan wees, Here. Dankie vir 'n nuwe dag wat U vir ons gegee het. En Here, dankie dat ons gehoorsaam kan bly aan U. Waar ons vandag oor 'n minder gewilde onderwerp praat. Lê hierdie woorde op ons hart, Here. En laat hierdie woorde ons laat dink. Dat ons regmaak waar ons nog moet regmaak. Dit is so belangrik. Here, dankie dat U ons nog 'n dag geskenk het. Lei ons en leer ons, Here. En laat U wil geskied. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons praat vanoggend vergifnis. Die sleutel om die duiwel uit jou lewe te hou. As ons 2 Korintiërs 2 vanaf vers 5 tot 11 lees, en ek gaan vir ons lees, maar as iemand droefheid veroorsaak het, dan het hy my nie bedroef nie, maar ek wil nie oordryf nie, min of meer julle almal. Ek gaan nou vir ons verduidelik waar hierdie gedeelte vandaan kom. Vir so iemand is daardie bestraffing deur die meerderheid genoeg. Meerderheid. Sodat julle daarenteen om liewer moet vergewe en vertroos. Dat so iemand nie miskien deur al te groot droefheid verteer word nie. Daarom vermaan ek julle om die liefde aan hom te bevestig. Want daarom het ek ook geskrywe om julle beproefdheid te weet. Beproefdheid. Of julle alles gehoorsaam is. En hier is ons sleutelverse vir vanoggend. Aan wie julle iets vergewe, vergeef ek ook. Want wie ek ook vergewe het, as ek iets vergeef het, dit was om julle onwil voor die aangesig van Christus. Sodat ons nie deur Satan bedrieg sou word nie. Want ons is met sy planne. Ons is met sy planne. Geensins onbekend nie. Baie van die geleerde mense sê hierdie gedeelte is afkomstig vanuit 1 Korintiërs 5. Waar Paulus vir hulle sê hy hoor van hoerery onder hulle wat onder die heidene nie eers bekend is nie. Hy praat daar van 'n man, noem hy sy naam nie. En hier kom ons, en hy kom weer en hy sê, vergewe hierdie persoon. Daar praat hy in 1 Korintiërs 5, dat jy moet oorgee aan Satan, sodat jy hom dalk sal bekeer. So eendag daaroor praat, dis 'n interessante gedeelte. Maar in 2 Korintiërs 2, vers 10 en 11, kom Paulus, en hy beklemtoon weer vir ons die krag van vergifnis.
Maar hy waarsku ook teen die gevaar van wrokke, wraak, wrokke. Paulus sê, gelowiges moet mekaar vergewe. Hoekom? Om te verhoed dat Satan verdeeldheid saai onder hulle en voordeel trek uit die onopgeloste sake. En nie net vir die gemeente nie, maar ook vir ons elkeen afsonderlik. Wanneer jy 'n probleem het met 'n ander persoon, sorteer dit uit. Moenie dat die son sak oor jou woede nie. Vergifnis help ons om God toe te laat om in en deur ons te werk. Solank as wat daar onvergifnis in jou is, kan dit nie gebeur nie. Ek meen, ons lees in Matteus 6, vers 14 en 15, wat Jesus baie duidelik is, en sê, as jy nie kan vergewe nie, kan die Vader in die hemel jou ook nie vergewe nie. En ons moet daai ding moet ons onthou, want dit is belangrik. As ons iemand gedissiplineer het, en daai persoon het berou, dan kan ons hom nie net los op sy eie nie, maar dan gaan hy voel hy's verwerp. En ons weet, verwerping het ook nou weer baie ander nagevolge. Dit lei ook tot bitterheid. Net soos wat onvergifnis lei tot bitterheid, verwerping dieselfde. Waar Paulus kom en hy sê vir hierdie mense, in liefde, vergewe daai persoon. In liefde, tel hom weer op. Hy sê, ware vergifnis is nie net 'n menslike keuse nie, maar iets wat jy in die teenwoordigheid van Christus tot voordeel van geloof, gemeenskap uitbeoefen. Vergifnis bring genesing. Jy voel sommer so vry en lig wanneer jy iemand vergewe het. En dit is nou net hier waar daar baie keer 'n misverstand is oor wat vergifnis werklik beteken. Baie mense sê, ja, maar as ek vergewe, dan kom hy vry. Nee man, jy het dit verkeerd. Jy maak jouself vry voor God. Jy kan nie met onvergifnis aanhou loop nie. Daar's een deel van onvergifnis. Gif. Daai gif van onvergifnis, wanneer dit binne in jou bly, dan maak dit jou siek. Vergifnis bring siektes soos kanker en hartkwale en allerlei ander stupid siektes wat jy jouself bring wanneer jy nie vergewe nie. Dit veroorsaak spanning en hierdie druk in jou en dit kom alles van bitterheid, wraakgierigheid en onvergewensgesindheid. Dit is so 'n nare ding wat die mense in hulle self hou en nie ontslaa raak van al hierdie goed nie. En ons weet, ons bid tog en sê, Here, vergewe ons skulde. Ons vra God om ons te vergewe, maar dan wil ons nie vergewe nie.
Nee, maar ek wil nie vergewe nie. Of ek sal vergewe, maar ek gaan nie vergeet nie. Dan lieg jy vir jouself. Want as jy nie vergeet nie, dan jy nooit vergewe nie. Maar dit is die algemeenste storie. Noem dit maar 'n storie, want dit is maar net 'n verskoning. Onthou net, Satan se hele plan is om wraak en bitterheid en onvergewensgesindheid en al hierdie striwelinge onder mense te veroorsaak. Hy wil nie hê ons moet in vrede en vreugde leef nie. Hy wil nie hê ons moet mekaar lief hê nie. Hy wil haat saai onder ons. En baie maal laat ons dit toe, wanneer ons na hom luister. En dit is maklik om na die duiwel te luister, want dit klink baie keer vir jou of dit die regte ding is. Hy is skelm. Hy is nie jou maatjie nie. Onthou dit baie goed. Die duiwel is nie jou maatjie nie. Hy soek nie die beste vir jou nie. Daar's verskeie skrifgedeeltes wat ons waarsku teen die duiwel. Dat ons weet hy kom te moord en te steel en te verwoes. En hy's 'n leienaar van die begin af. Nou, hoe kan jy so iemand glo? Hoe kan jy toelaat dat so iemand jou lewe oorheers? Wanneer gelowiges mekaar nie meer kan vergewe nie. Gee hulle die vyand so 'n lekker vas trapplek. Om wat te doen? Om vestings binne in ons te kom skep. En wat is 'n vesting? 'n Vesting. As jy daar Vereniging Meyer in daai wêreld ry, dan sien jy hierdie forte. Sulke skuilings by die Engelse geboue destyds. Dis amper soos 'n vesting. Dit is 'n plek waar hy kan gaan bly en vanuit hy dan kan oorlog voer met ons. En hy skep daai vesting binne in jou. Hy kom bly in jou. En ons weet wat sê Matteus 12 vir ons, wat gebeur as hy in jou kom bly, né? Moeilikheid. Matteus 12. Daar's groot moeilikheid. Wanneer hy en sy chomme in jou kom bly, né? Epa. Maar ons moet hom weerstaan. Petrus sê vir ons, weerstaan die duiwel. Jakobus sê vir ons, kom na God toe. Dan kan jy die duiwel weerstaan. Jy kan nie die duiwel weerstaan op jou eie nie. Ons het nie daai in ons om hom te weerstaan sonder God nie. So wanneer hierdie duiwel nou hier in jou bly en hy hierdie vesting kom bou hierso, dan blokkeer hy die werking van die Heilige Gees in jou lewe. En baie van ons laat hierdie dinge toe. Ons hele verhouding met die Here gaan tot niet as gevolg van onvergifnis. Maar wanneer jy vergewe, dan keer dit die vyand om beheer oor jou hele leefwyse te hê. Want dit gaan nie net oor jou as persoon nie. Jou hele leefwyse word beïnvloed wanneer die duiwel in jou woon. En jou kom beïnvloed met al sy negatiewe dinge. Maar vergifnis maak jou vry. En dit laat jou toe om weer in 'n dieper verhouding met God te kan staan. Maar dit vat werk. Ons moet daai eerste tree neem. Ons moet die keuse maak, ek gaan vergewe. Ek gaan nie dat hierdie dinge my onderkry nie. Ek weet dit is nie altyd maklik nie.
Veral wanneer ons onsself moet vergewe. Dis seker die moeilikste ding wat daar is. Jy sal makliker jou vyand vergewe as wat jy jouself vergewe. Om hierdie griewe en goed, hierdie probleme wat ons met ander mense het, hier in jou te hou en ek soek wraak, maar hy moet betaal vir wat hy aan my gedoen het. Weet jy wat? Die wraak kom ons nie toe nie. Dis nie ons geveg nie. Paulus maak dit baie duidelik vir ons. Ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste, teen Satan en sy magte. Maar ons wil die mens beklei. Want dan voel ons mos ons het iets bereik. Ons geveg is nie teen die mense nie. Maar vergifnis maak deure vir ons oop. We moet nie toelaat dat hierdie gruwe broei en broei en broei hier binne in jou. Dit lyk naderhand, jy sien as jy brooddeeg vat, en jy vat so 'n klein bietjie brooddeeg, en jy laat hom staan. Hy swel naderhand uit. Hy sal dan amper hy sak uit mekaar uitskeer. Nou so gebeur dit, wanneer jy al hierdie onvergifnis binne in jou hou. Hy swel uit, en hy vernietig jou van binne af. Hy maak jou siek. En hy maak van jou 'n lelike persoon. Want jy wil net wraak neem op almal, jy moet almal beklei, want dit is mos jou reg. Nee, dit is nie jou reg nie. Moenie Satan 'n vastrapplek in jou lewe gee. Dit is so belangrik om hierdie ou uit jou lewe uit te hou. Dit is nie altyd maklik nie. Maar Jesus gee vir ons die sleutel, vergifnis. Bitterheid en kinderstories en al hierdie verdeeldheid in families en van waar af kom dit? Van Satan af. En dit begin by onvergifnis. Dit vernietig verhoudinge by werkplekke. Mense wat onder mekaar begin skinder. En dan is daar onvergifnis. En naderhand is dit ongemaklik om daar te werk. Jy voel nie eens meer lus om werk toe te gaan nie, want dit is nie meer lekker nie. Moenie toelaat dat die duiwel alles vernietig nie. Fokus eerder op herstel. Kom ons maak dinge eerder reg. Nie om mense te straf nie. Jy kan hom vermaan en jy kan hom tugtig. Maar dan moet jy hom weer gaan lief hê en jy moet hom tog vergewe. Dit help nie ek vermaan net iemand, maar dis nie uit liefde nie. Ek kan julle vir almal sê, hulle mag nie dit nie. Ek moet hom die regte voorbeeld wys. Maar baie keer leef ons self met soveel onvergifnis, dat ons nie meer 'n voorbeeld is nie. Ons moet laat gaan. Laat dit gaan. Dis nie joune nie. Wanneer ons konflikte hanteer binne families of in werksplekke en al daai tipe dinge, dan is dit om 'n verhouding te genees. Nie om te weer groot wees of nee. Ons wil genesing hê. As jy iemand aangespreek het en hy het werklik berou oor wat hy gedoen het, vergewe hom. Help hom. Help hom om weer op die regte pad te kom. Wys vir hom deur jou lewenswandel met Christus hoe iemand tog moet optree. Want het help nie as iemand by kwaad maak spring uit en oulikheid vyf slaan nie. Pinnig vir my. Okay. Help mekaar. Genees mekaar. Jy kan net oorwinning oor die vyand hê deur die krag van die Heilige Gees. Wanneer jy kies om God en sy woord te gehoorsaam. So dien jouself 'n guns.
Wees vinnig om te vergewe en stadig om kwaad te word. Ons kan nie net altyd wil beklei en wil oneenigheid hê nie. Dit maak dinge ongemaklik. As jy nie van iets hou nie, gaan praat soos groot mense daaroor. Sorteer dit uit. Maar die mens doen dit nie. Ons word kwaad en dan sal ons vir weke en maande met iets loop wat lank al opgelos gewees het. Maar ons wil eers bietjie kwaad wees. Dit lyk of dit vir die mens baie keer lekker is om kwaad te wees. En wanneer jy kwaad is, dan doen jy stupid goed. Dan blok jy sommer almal op Facebook en jy blok almal op WhatsApp en want jy wil nou nie met iemand praat nie. Ek is nou kwaad. Nee man, is kinderagtig. Sorteer dit uit soos groot mense. Maak nie saak wie jy is nie. As jy so 'n kind wil optree, dan gaan jy dalk so 'n kind behandel word. Vergewe en laat gaan. Laat gaan. Jesus het aan die kruis gehang, vernietig, verraai. En wat sê hy? Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En ons wil eers bietjie kwaad word. Ons wil eers bietjie beklei. Nee. Laat ons die voorbeeld volg wat Jesus vir ons gestel het. Vergewe om vergewe te word. Belangrik. Amen. Hemelse Vader, help ons dat ons nie die duiwel 'n vasstrapplek gee om sy vestings te bou in ons nie, Here. Here, ons wil nie hê dat enigiets in die pad staan van ons verhouding met U nie. Ons kies om eerder te vergewe, Here, as om kwaad te word en met wrokke rond te loop. Dis nie wat U van ons sal wil hê nie. Dit is ook nie die voorbeeld wat U vir ons stel nie, Here. En ons bid vanoggend, Here, help ons. Help ons om eerder te kan vergewe as om kwaad te word. Om eerder 'n saak uit te sorteer voordat ons dit te lank uitstel en dit naderhand 'n lelike ding word. Want Here, ons weet wraak en bitterheid en al daai goeters maak ons net siek. En ons wil dit nie hê, Here. Dis nie ons sin nie. Here, ons gee dit vanoggend vir U. En ons vra, help ons, Here. Want ons kan nie hierdie geveg alleen veg nie. Seën ons, Here, en help ons. En hou ons veilig tot ons weer by mekaar kom. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie, Jesus.